We love him very much. He must get well soon because Tata Madiba is here for us. We bring her our heart here, and our hearts can be with her, with him. We're here to bless him because he fought for our freedom and we love him very much. Forgiveness, dis basically waarvoor hy vir my staan. En hy is soos die pa van ons land. Dit is ook vir my 'n baie groot van Madiba wat dit vir ons gedoen het. Die hele jare wat hy nog vir die tronk vir ons gebeklei het. En ek dink die groot ding is dat hy nooit opgehou het nie. So dit is net nog 'n message wat hy vir ons oordra, is dat as jy in iets glo, moet jy aanhou om daarvoor te beklei. Jy moenie net ophou nie. Jy moet altyd aangaan. Sandton, I saw him. What a wonderful inspiration, what a wonderful man. And he's suffering. It's emotional for me. I'm 80 now, imagine him. Hy het gesê hy sal sterf vir wit en hy sal sterf vir swart. En die mense, dis nie waarvoor almal staan vandag nie en dis vir my die groot ding, dat hy het absoluut, hy staan vir alles wat ons graag wil hê almal vandag voor moet staan. Mandela told us that we're all equal, superheroes, aliens, and that every child needs to learn to be at school and to learn.